Henk se grootste nagmerrie het waar geword. En dis 'n vrees waarmee die meeste van ons kan identifiseer. Weens 'n gelekte vraestel in 1990 moet hy sy matriek wiskunde eindeksamen gaan oorskryf. Intussen sukkel hy en sy familie deur die rouproses nadat sy vrou in 'n motorongeluk dood is. Sy seun, Renier, wil saam met sy rockorkes by 'n musiekfees in Mpumalanga gaan optree en sy eksentrieke pa trek tydelik in om hand by te sit in die moeilike emosionele tyd. Dit skep natuurlik die perfekte situasie vir 'n familie roadtrip. Die familie vol konflik saam met Renier se orkesmaats Bastian en Vicky, almal in 'n lijkswa op pad Barberton toe. Daar lê natuurlik konflikte, avonture, karmoeilikheid, karaktergroei en wiskunde hersiening voor. Lou Venter en James Borthwick staan vooral uit met 'n diep geronde toneelspel wat alle kante van die karakters laat eg voel. Die fliek het baie ligte, lawwe oomblikke, maar deur die loop van die storie word daar by ernstige trauma en jarelange konflikte uitgekom. Veral rondom Lou Venter as Henk en sy strawwe verhouding met sy seun en pa. Sekere tonele en scenario's mag dalk bekend lyk, veral as jy die 2006 fliek Little Miss Sunshine onthou. En daar is plekke waar die moeilike balans tussen drama en komedie bietjie lomp voel. Maar dit breek nie af aan die opregtheid van die karakters en hulle verhoudings nie. Som van Twee gaan oor verhoudings, familiekonflik, rou en veral oor die herontdekking van identiteit. Dis 'n prettige fliek wat ook 'n ernstige kant het, waarmee baie kykers dalk tussenin die lag kan vereenselwig. Al moes jy dalk nog nooit self in 'n rockorkes speel of jou matriekeksamen gaan oorskryf nie. Plus minus is 0 is die som van 2.